Jy is ingeskakel op Stream Central vir net die beste en die lekkerste musiek, maar dis daai tyd van die dinsdagmiddag, dis tyd vir The Pet Pulse. Low, heartbeat rising. You're tuned to the Pet Pulse, where reptile truth bites deeper. Looper brings the wild to the mic. Tuesdays 15:30, only on Stream Central. Dis tyd vir The Pet Pulse hier op Stream Central, jou weeklikse dieregeselsprogram. Elke dinsdagmiddag om 3:30 gesels ons oor alles van troeteldiere tot eksotiese diere en hoe om hulle beter te verstaan en te versorg. Vandag gesels ek weer met Eliana Lambrecht van Lupa Reptiles and Roots en ons fokus spesifiek op voëls as troeteldiere. Iets waarin baie mense belangstel, maar nie altyd alles van weet nie. Eliana, goeiemiddag en welkom by die program. Goeiemiddag Johan, baie dankie en ek hoop ons gaan goed daar so aan jou kant vandag. Eliana, baie dankie, dit gaan altyd goed hier by Stream Central, maar kom ons spring sommer reg in. Nou, as iemand daaraan dink om 'n voël aan te skaf, wat is die heel belangrikste ding wat jy dink hulle moet weet voordat hulle die besluit neem? Weet jy Johan, ek sou sê die heel belangrikste ding wat mense moet besef en onthou wanneer hulle 'n voël wil aanskaf, is dat dit wat hulle wil aanskaf 'n voël is. En wat ek daarmee bedoel is, ek vind mense is baie keer wildly unprepared vir die feit dat daar gaan vere wees, daar gaan vere stof wees, daar gaan mis wees, daar gaan kos uitgegooi en gemors word, daar gaan 'n geraas wees, dit hang nou natuurlik af presies watter tipe voeltjie jy kry en hoeveel jy kry ensovoorts, weet as jy nou 'n hok met klein diamantduifies het, dan gaan dit definitief nou nie so raserig wees nie, want hulle maak vreeslike cute, sagte ou koei noises. Maar as jy nou vir jou 'n papegaai of 'n parakeet aanskaf, dan moet jy jouself most probably voorberei op 'n relatiewe geraas. Selfs binne dieselfde tipe voël is almal nie ewe raserig nie, maar mens moet onthou al hierdie dinge kom maar saam met bird ownership. En veral as dit kom by die geraas, weet jy het miskien 'n buurman of 'n vriendin of iemand met 'n kakatoe en jy hoor hoe hierdie ou aan die gil gaan, net vir absoluut geen rede in die wêreld volgens jou nie, maar ons gil. En jy dink, nou okay, dit is nie lekker nie, maar dit is fyn, ons sal saam met dit leef. Mens moet onthou dit is baie anders as daai jou eie troeteldier is en jy leef die hele dag saam met hom. Want mens moet onthou, op 'n dag wat jy haastig en ongeduldig is en nie lekker voel nie, gaan die ouetjie nog steeds aan die gil gaan. En dan is dit nie meer so lekker soos wanneer jy in 'n goeie by is nie. En die dag wat jy in die bed is, plat met 'n verskriklike griep en jy is naar en jou kop wil bars en alles pyn, hy gaan nog steeds aanhou gil. So dit is nie elke dag ewe lekker nie, dit is nie elke dag ewe maklik nie. Dieselfde met die skoonmaak, die mors, die vere, al daai dinge. Dit is soms asof mense nie besef, daai goed kom nou maar net saam met voëls nie. So dink daaroor en onthou dit definitief voordat mens nou 'n voeltjie aanskaf. Nou Eliana, baie mense wil met iets makliks begin. Watter tipe voëls is volgens jou die beste vir beginners en hoekom sal jy so sê? Die meeste voeltjies in pet shops is eintlik nogal relatief geskik vir beginners. As mens kyk na die algemene goedjies so zebravinkies, budgies, lovebirds, kokatiele, duifies, selfs kwartels, dis lieflike goedjies. En geen van hulle het verskriklike gekompliseerde weersorg nodig wat intimiderend gaan wees vir beginners of waar mens baie maklik 'n verskriklike fout gaan maak met die versorging nie. So dit gaan eintlik meer gaan oor wat jy graag wil hê, wat jou persoonlike smaak is, watter tipe hokke jy tot jou beskikking het. En natuurlik moet dan nou ook nie een van elke oulike voeltjie wat jy sien koop en net saam in 'n hok gooi nie, want almal gaan nie ewe goed oor die weg kom nie. Party soorte is net nie so compatible nie, veral in kleiner spasies. So dit help nou nie mens sit 'n pragtige hok aan mekaar met pragtige verskeidenheid voeltjies en een oggend word jy wakker en dit is 'n bloedbad nie. So kyk definitief eers doen 'n bietjie navorsing watter tipes kan mens veilig saam aanhou en watter is nie so goeie idee om saam aan te hou nie. En dan natuurlik as jy nie net 'n hokvoël wil hê nie, maar jy wil 'n one-on-one maatjie hê. En jy wil iets hê wat by jou kan sit en wat met jou gaan bond en al daai tipe dinge, dan wil jy natuurlik eerder gaan vir 'n handgroot gemaakte voeltjie.
Het sy dit nou 'n budgie is, of 'n lovebird is, of 'n cockatiel is, whichever your preference, gaan vir 'n handgrootgemaakte een, want dit is dood eenvoudig net baie makliker. Dit is definitief moontlik om 'n groter, 'n wilder voël 'n bietjie makliker te kry, maar as jy 'n one-on-one companion wil hê, gaan definitief eerder vir 'n handgrootgemaakte ouetjie. En as dan nie op daai stadium beskikbaar is nie, ek beloof dit is worth the wait. Nou Eliana, daar word baie gepraat oor handgrootgemaakte voëls. Hoe groot is die verskil tussen 'n handgrootgemaakte voël en een wat eers as 'n volwasse voël gekoop word? Die verskil is regtig nogal verbasend groot, moet ek sê. Nou, dit beteken nie 'n handgrootgemaakte voeltjie is perfek nie. Hy is nog steeds 'n voël, hy kan nog steeds byt, hy kan nog steeds onplesierig wees, dit maak hulle nie perfek nie, maar dit maak dat hulle 'n band met mense het en 'n band met mense wil hê. Ek sê nou mense, baie van hulle kies natuurlik hulle eie enkele spesiale persoon ensovoorts, maar either which way, hulle wil nog steeds interaksie hê met mense, liefde hê van mense, aandag hê van mense. Waar 'n voël wat deur sy ouers grootgemaak is en in essence 'n wild is, wil nie dit hê nie. Hy wil nie jou aandag hê nie, hy stel nie belang daarin nie. Dit is natuurlik moontlik en dit gebeur baie dat selfs 'n wilde broeivoël uit 'n hok uit eventually mak raak en eventually 'n koppiekrab wil hê en eventually jou uitsoek vir aandag en uitsoek vir snacks. Maar partykeer gebeur dit nooit nie. Partykeer bly daai voëls net bitterlik wild. So as mens nou 'n voeltjie wil hê as 'n companion en hy moet nou jou maatjie wees en jy gaan koop dalk 'n wilde ene, gaan jy heel moontlik sit met 'n verskriklike gefladder, 'n verskriklike gespartel. Hulle kan probeer byt, hulle kan dood eenvoudig hysteries raak, so erg dat hulle self kan seermaak. So as mens 'n companion wil hê, is dit nie die beste opsie om 'n wilde voël te gaan koop en hom in 'n hokkie in jou sitkamer te sit en hy is permanent opgestres, nê. Soos ek sê, dit is moontlik om hulle beter te kry, soms gebeur dit nooit nie. Maar as mense 'n companion soek, gaan definitief 'n handreer. Soos ek sê, hulle is nie perfek nie. Hulle gaan deur onplesierige fases. Party dae is hulle net nie so vriendelik soos ander dae nie, maar dit is baie makliker om mee te werk as 'n persoonlike troeteldiertjie. Eliana, sou jy sê iemand wat geen ervaring het nie, sal 'n troetelvoël met die hand kan grootmaak? Weet jy Johan, dit is definitief moontlik, maar mens moet die regte leiding kry en die regte inligting tot jou beskikking hê. Daar is baie goedjies waaraan mense nie altyd dink as dit kom by babavoeltjies grootmaak nie. 'n Goeie voorbeeld is as jy nou enetjie koop wat nog baie klein is, wat nou nog pink is met so 'n paar poutjie quills en hy het nou nog nie veertjies nie. Daai ouetjie kan nie homself warm hou nie. Hy het 'n eksterne bron van hitte nodig. Nou baie keer verstaan mense dit nie lekker nie en hulle gee vir hom 'n heerlike sagte kombersie of 'n gebreide missie of iets om hom warm te hou en hy gaan nog steeds dood. En dit is omdat hy nie sy eie liggaamstemperatuur kan reguleer nie. Hy kan nie sy eie lyfie warm maak nie. Waar ons lywe is warm, so as ons toegedraai is in 'n kombers, dan bak ons warmer onder daai kombers, maar 'n babavoeltjie kan dit nie doen nie. So hy het fisiese eksterne bron nodig wat hitte afgee en daardie hitte gaan hom dan warm bak. En natuurlik mens moet die regte handreading formule gee wat nou nie baie moeilik is nie. Die meeste pet shops verkoop dit. Mens kan aanlyn bestel. Jy moet die kos reg aanmaak. Jy moet dit gereeld genoeg gee per dag afhangend van die grootte van die voeltjie. Jy moet dit gee teen die regte temperatuur want te koud skep probleme, te warm skep probleme. So al daai klein detailtjies moet mens net reg hê. Ek sou wel aanbeveel as dit iemand is wat nou nog nooit 'n voeltjie grootgemaak het nie. Ek weet die heel kleintjies met die ou pennetjies is absolutely adorable, maar moenie gaan vir so ene nie. Praat met die teeler en vra of hulle die voeltjie vir jou net 'n bietjie groter kan maak of gaan kyk van die begin af na 'n voeltjie wat al 'n bietjie groter is, wat besig is om te speen. Dan gaan jy nog steeds pap gee, jy gaan nog steeds daai bonding experience hê, hy gaan nog steeds verskriklik opgewonde wees wanneer hy jou sien kom met sy lepeltjie en hy weet sy pap kom, maar intussen gaan hy solank ook bietjie pesel aan groente, bietjie pesel aan vrugte, bietjie pesel aan saaitjies, bietjie pesel aan pellets en hy gaan nie eksklusief afhanklik wees net van die pap nie.
Kyk, mens moet nog steeds natuurlik perfek higiënies probeer wees wanneer dit kom by pap aanmaak. Weet, mens moet dit nie laat staan en later weer gebruik nie. Die bakke en die utensils moet elke keer behoorlik gewas word, want as daar enige ou pap agterbly en dit het nou intussen suur geword en jy voer dit vir daai baba, gaan dit heel moontlik sy dood beteken. So mense moet nog steeds versigtigheid aan die dag lê met die pap en baie seker maak jy doen 'n goeie job met bakkies was en al daai dinge. En 'n ander voordeel van 'n voeltjie wat al besig is om te speen is hy gaan most likely al op die vlak wees wat hy nie meer 'n eksterne hittebron nodig het nie. So dit gaan makliker wees. Hy's ook natuurlik groter, hy's fisies groter. Hy's 'n bietjie meer stewig. Dit is nie so intimiderend soos om 'n klein ou babatjie groot te maak nie. So ek sou definitief sê gaan vir iets wat al so 'n bietjie groter is. Dit gaan nog steeds 'n lieflike troeteldier wees en jou senuwees gaan beter voel deur die hele grootmaakproses. Jy is ingeskakel op Stream Central en vandag gesels ek weer met Eliana Lambrecht daar van Lupa Reptiles and Roots en vandag gesels ons oor voëls. Nou Eliana, op sosiale media sien mens gereeld mense wat 'n baba voeltjie optel en vra wat om hom te voer. Is daar 'n tipe all-in-one kos of kan dit gevaarlik wees vir al as dit 'n wilde voeltjie is? Die heel eerste ding wat ek net hierso gaan moet noem is die wetlike aspek van so 'n tipe situasie. Dit is onwettig vir die publiek om in besit te wees van 'n inheemse wilde voeltjie. So dit is dus ook onwettig om so 'n inheemse baba voeltjie op te tel en om dan nou self groot te maak. So die regte stappe om te volg in so 'n situasie sal wees om kontak te maak met 'n wildlife rehabber en te reël dat die ouetjie iewers kom waar mense gelisensieerd is om na sulke tipe diere te kyk, sodat hy grootgemaak kan word, mediese hulp kry indien nodig en sodat hy weer vrygelaat kan word in die ekosisteem waar hy veronderstel is om te wees. In so 'n geval gaan 'n rehabber generally vir jou sê, moet asseblief nie kos gee nie, moet asseblief ook nie probeer om water te gee nie. Hou die ouetjie net stil en rustig, weet 'n bietjie shavings of 'n kombersie in 'n boksie en sit hom in 'n stil, rustige, donker vertrek totdat iemand hom kan oplaai. So onthou ook om nie, indien mense baba voeltjies sou optel, moenie probeer om water in sy bek in te dwing of kos in sy bek af te dwing nie. Maak eers kontak met 'n rehabber en volg hulle raad van daar af. En dan ook op die babatjie optel topik, voor ons nou kom by die kosgedeelte, is mens moet onthou dat elke baba voeltjie wat jy sien eintlik nie nodig het om gered te word nie. Weet, dit voel, hierdie arme ouetjie het hulp nodig, kyk hoe klein is hy kom nie reg nie, weet, hy gaan nie so oorkom, kom ek help hom, maar dan is dit eintlik net 'n voeltjie wat op die grond is, omdat sy ouers besig is om hom te leer hoe om 'n voeltjie te wees. Weet, as mens nou 'n klein babatjie optel wat nog pink is en hy het net pennetjies wat uit die nes uitgeval het, weet, so 'n voeltjie het hulp nodig, hy gaan vrek as jy hom nie help, né? So in so 'n geval is dit definitief die beste opsie om die ouetjie eerder op te tel en hulp te soek of hom terug te kry in die nes as jy daar kan bykom. Maar die oomblik as mense 'n jonger voeltjie op die grond sien en hy's relatief vol geveerd en hy fladder hier en hy fladder daar en weet hy doen nou nie 'n baie goeie job van vlieg en sulke tipe goed nie, weet jy kan sien hy's nog so bietjie, hy's nog nie so baie slim in die situasie om 'n voeltjie te wees nie, maar sy ouers is naby. Dit is, ons spot altyd en sê, weet, as jy 'n voeltjie is, dan dis maklik, jy skop die kind uit die nes uit en sê, daar gat jy. Maar eintlik is dit nie so nie, die ouers kyk regtig mooi na hulle babietjies. So, daai ouetjie is net besig om te leer. Hy leer, waar is water, waar is kos, wat eet ons, wat doen ons, wat is gevaarlik, wat is nie gevaarlik nie. Hy leer hoe om behoorlik te vlieg. Sy ouers is nog besig om hom kos te gee, hulle gee hom nog steeds ekstra kos deur daai leerproses. So, wanneer 'n fledgling is, soos ek sê, hy het veertjies, hy fladder 'n bietjie, sy ma is iewers naby. So, as mens so ouetjie vat, dan red jy hom nie eintlik nie, dis eintlik kidnapping, want sy ouers is daarso. So onthou altyd, weet, as daar so 'n fledgling voeltjie is, weet, en jou honde is miskien 'n gevaar vir hom of so, weet, roep jou honde dalk 'n rukkie in, dat die ouetjie net sy beddings kry en miskien, weet, opkom tot in 'n boom by sy ouers, of so, en op daardie manier kan jy hom dan help, eerder as om hom te vat. Maar wanneer dit kom by die voeding, dit is eintlik iets baie interessants. Mense het nog steeds 'n groot belief in prenutro om babavoeltjies groot te maak, en eintlik is dit regtig nie geskik vir babavoeltjies nie.
Dit is nie geformuleer vir babavoeltjies nie, en ook as mens vat hoeveel verskillende tipes voeltjies daar is, hoeveel verskillende tipes kos hulle eet, kan mens ook dink dat een spesifieke pap wat geformuleer is vir mense definitief nie geskik gaan wees vir die ouetjies nie. As mens nou daaraan dink, jy kry voëls wat vrugtevreters is. Hulle eet vrugte, hulle eet blommetjies, hulle eet hier en daar stukkies blaartjies of kruie of sulke tipe goed. So mens kan dink dat graangebaseerde pap definitief nie geskik is nie. Dan kry mens insekvreters, wat natuurlik, soos wat die naam sou sê, meestal insekte vreet. Hulle sal dalk hier en daar 'n geitjie eet. As hulle 'n baba meisie of gehad kry en hulle is in staat om hom te eet, dan sal hulle dit ook probeer doen. En weer eens kan mens nou sien dat 'n graangebaseerde pap definitief nie geskik gaan wees nie. Dan gaan mens nou nog verder na roofvoëls toe, as mens kyk na uil as voorbeeld. Mense weet gewoonlik uile eet vleis, maar dit is definitief nie genoeg om vir die ouetjie minste te gee nie. As jy dink na wat hy in die natuur sou eet, is dit heelprooi. So as hy 'n muis vang, vreet hy die hele ding. Dit is die vel, die hare, die vleis, die bene, die organe. 'n hele muis wat die uil eet is basies soos 'n perfectly healthy, nutritionally balanced kossie. Die muis is perfek gebalanseerd vir hom, alles in wat hy nodig het. So 'n mens kan nou dink dat, beesmins is muscle meat wat van 'n bees afkom met niks anders by nie. Dit het definitief nie al die voedingswaarde wat die ouetjie nodig het nie. Dit is ook hoekom rehabbers in kennis gestel moet word van sulke gevalle, want baie keer dink mense, ag kom ek voer die ouetjie 'n week of 2, en selfs na daai week of 2 kan onherroepelike skade maak aan die ouetjies as mens hulle nie die regte voeding gee nie. So die korrekte voeding is eintlik 'n baie interessante ding om te weet, maar ja, so daar is definitief nie, daar is nie 'n all-in-one wat mens vir die ouetjies kan gee nie. Die dieet wat mens vir 'n babatjie gee en vir 'n volwassene natuurlik, gaan absoluut afhang van watter spesies dit is. Nou Eliana, baie mense soek spesifiek papegaaie wat kan praat. Nou is dit regtig 'n goeie rede om 'n papegaai aan te skaf of skep dit soms die verkeerde verwagting? Nee, daai is definitief 'n baie slegte idee. Kyk, as mens glad nie eintlik 'n voël as 'n troeteldier wil hê nie, maar jy wil iets hê wat in die sitkamer sit en praat en entertaining is, gaan jy bitterlik teleurgesteld wees aan daai papegaai wat jy koop. Dit is definitief nie 'n goeie rede om een aan te skaf nie. As mens wel 'n voeltjie wil hê as 'n companion pet en jy dink aan 'n papegaai omdat hy praat, dan is daar wel beter opsies waarna mens kan kyk of verskillende opsies wat mense ook kan oorweeg voordat jy dan na jou finale besluit maak, maar praat moet definitief nie een van die groot faktore wees daarson nie. Wat ook interessant is mense hou daarvan om spesifiek te gaan vir die tipes papegaaie wat redelik famous is daarvoor dat hulle baie goed praat. Mense moet ook onthou selfs binne die tipe papegaai, almal gaan nie eweveel praat nie, almal gaan nie ewe goed praat nie. So mense kan eindig met een wat 'n hond uit die bos uit praat en jy kan dood eenvoudig eindig met 'n stiller een. Maar baie papegaaie wat famous is vir hulle goeie praatwerk is eintlik relatiewe moeiliker papegaaie. Hulle is so 'n bietjie aan die hardkoppige kant. Hulle mag dalk 'n bietjie kwaier wees. Hulle mag dalk 'n bietjie ek wil sê 'n sterker persoonlikheid hê, maar ek wil sê hy is eintlik nou en dan 'n bietjie mislik. So mens kry 'n persoonlikheid wat nie altyd so lieflik is nie, maar wat wonderlik praat, maar dan kry jy weer ander opsies van papegaaitjies wat verskriklik sweet en cuddly is. Oor die algemeen natuurlik, daar is altyd uitsonderings, maar volgens die tipe is dit gewoonlik lieflike, verskriklike sweet, verskriklike cuddly, baie nice papegaaitjies, maar mense weet soms nie eers van hulle nie, want hulle praat nie eintlik nie. Hulle praat amper glad nie, of hulle praat in 'n taal wat net hulle ma kan verstaan. So, daar is baie verskillende opsies, en as jy nou regtig gaan navorsing doen oor die tipes papegaai wat jy wel kan kry, gaan jy heel moontlik agterkom dat die een wat jy oorspronklik wou gehad het vir sy amazing talking ability nie eintlik so goeie fit vir jou is nie, en jy gaan dalk oorskuif na 'n ander een toe.
Eliana, laastens, kos. Ons almal dink dadelik aan sonneblomsaad vir papegaaie, maar daar is nou ook 'n geformuleerde korrels. Wat behoort voëls eintlik te eet vir 'n gesonde en 'n gebalanseerde dieet? Johan, dit is definitief so dat sonneblomsaad geassosieer word met papegaaie. Baie mense sien dit en dit is straight up net, daai is papegaaikos. Maar papegaaie het eintlik 'n baie varied diet. Daar's natuurlik sommige spesies wat redelik baie verskil, maar kom ons praat oor die algemeen. In die natuur sal hulle 'n mengsel van basies alles eet, selfs insluitend insekte. So hulle het 'n redelike verskeidenheid in hulle dieet nodig. Nou 'n dieet wat niks anders as sonneblom is nie, is basies so goed soos ek en jy eet elke dag niks anders as deep fried slap chips nie. Dit gaan baie lekker wees, maar dit is nou eintlik verskriklik gesond vir jou nie. Dit is nie baie gesond vir jou nie. So op die oomblik kan mens sit met ernstige gesondheidsprobleme as mens die ouetjies net sonneblom voer. Maar die probleem is, net soos wat ek mal is oor deep fried chippies, is papegaaie mal oor sonneblomsaad. So as jy een het wat klaar gewoond is aan sonneblomsaad, gaan jy nou nog ons 'n paar triks moet uithaal om die ouetjie van daai kos af te kry. En sodra jy iets meer gesond kry waarvan hy hou, gaan jy meer en meer verskeidenheid by daai kos begin inmeng, sodat jy hom op die oomblik basies triek om dit te eet. Maar sover sonneblomsaad gaan, definitief nie alleen nie. Mens kry goeie geformuleerde kosse vir papegaaie. Jy kry dit in krummels wat jy kan meng met 'n bietjie water dat dit 'n nat kos is, en jy kry verskillende brands pilletjies. Nou, die maklikste is natuurlik as jy self die voeltjie groot maak en hy word gespeen op daardie kos. Alhoewel party volwasse papegaaie is glad nie vol nonsens nie en sal onmiddellik die kos begin eet, soos ek sê, ander moet mense 'n bietjie omkoop om dit te eet. Maar die beste sal wees om 'n goeie geformuleerde pelleted food te kry en dit elke dag vir die ouetjie te gee as 'n basis. Maar nie net dit nie, jy gee net die pille as 'n basis. Om seker te maak hy kry 'n goeie verskeidenheid voeding. En saam met dit gaan mens vir die ouetjie 'n bietjie vrugte gee, so 'n bietjie groente gee. Mens kan diereproteïen gee in die vorm van roereiers of meelwurms. Daar is regtig nogal 'n redelike verskeidenheid kosse wat mens kan gee. So ek sou definitief sê, doen 'n bietjie navorsing, kyk na 'n lyste van veilige kos. Iets anders wat die ouetjies gewoonlik ook nogal baie van hou, is die soepmixes wat mens kry, met die lensies en boontjies en al daai tipe dinge in. Dit is net belangrik natuurlik om te onthou om dit te souk. Gewoonlik souk ons dit sommer deur nag en dan roer mense deur en spoel dit verskriklik goed uit en maak daai goed gaar dat hulle 400% gaar is. En dit is lekker kossies om te vries. Jy kan 'n bietjie groente daarbey inmeng en jy kan dit vries in porsies en jy kan elke dag so 'n sakkie ontdooi om as ekstra vir die papegaai te gee saam met sy pelleted diet. Maar ja, die groot ding is net soveel verskeidenheid as moontlik en definitief nooit net sade nie. Eliana, baie dankie vir jou waardevolle insigte en praktiese raad oor voëls as troeteldiere vandag. Baie dankie vir die gesels, Johan. Ek het dit geniet soos altyd en ek hoop iemand daar buite het daarom so ietsie nuuts en interessants gehoor vandag. Nou, as jy vandag iets nuuts geleer het oor voëlversorging, voeding of die regte keuses wanneer jy 'n voël wil aanskaf, onthou, die regte kennis maak die verskil tussen net 'n troeteldier hê en verantwoordelike sorg. Jy kan Lupa Reptiles and Roots op Facebook besoek vir nog wenke en betroubare advies en onthou om volgende Dinsdag om 04:30 weer in te skakel vir 'n nuwe episode van The Pet Pulse net hier op Stream Central. Tot volgende keer, bly nuuskierig en sorg mooi vir jou diere. Low. Heartbeat rising. You're tuned to the Pet Pulse, where reptile truth bites deeper. Lupa brings the wild to the mic. Tuesdays 15:30, only on Stream Central.